Die slang wat ander se idees steel. Jy luister na Klaar in Afrikaans. In 'n helder, kleurvolle woud, vol vrolike diere, het daar 'n slang met die naam Bootsie gewoon. Bootsie was 'n slegte slang. Hy was lelik en glad en die ander diere het hom dikwels vermy. Maar Bootsie het iets gedoen wat ander baie kwaad gemaak het. Hy het al die ander diere se idees gesteel. Elke keer as die diere bymekaar gekom het om nuwe speletjies uit te dink of planne te maak, het Bootsie stilletjies geluister en hul idees gesteel. Hy het dan vinnig na die ander diere gegaan en voorgegee dat dit sy eie idees was. Die diere was aanvanklik beïndruk, maar gou het hulle agtergekom wat Bootsie doen. Eendag het die diere besluit om 'n les aan Bootsie te leer. Hulle het 'n groot vergadering gehou en 'n plan beraam. Hulle het besluit om 'n valse idee te skep en te kyk wat Bootsie daarmee sou doen. Hulle het 'n storie uitgedink oor 'n skat wat diep in die donkerste deel van die woud begrawe was. Soos verwag het Bootsie die idee gesteel en dadelik begin grawe. Hy het ure lank gegrawe, maar daar was geen skat nie. Uiteindelik het hy moeg en teleurgesteld opgegee. Die diere het na hom toe gekom en gesê: "Bootsie, ons het geweet jy steel ons idees. Dis nie reg om ander se werk as jou eie voor te gee nie." Bootsie het besef dat hy verkeerd was en om verskoning gevra. Hy het beloof om nooit weer ander se idees te steel nie en het begin om sy eie kreatiwiteit te gebruik. Mettertyd het die diere hom begin aanvaar en hy het geleer dat ware vriendskap en respek verdien word deur eerlikheid en harde werk. En so het Bootsie die lelike slang 'n waardevolle les geleer dat hy 'n geliefde lid van die woudgemeenskap kon word.